Wees Jehovah werkelijk, deel 53. Ek is professor Hannes Redlinghuis van de eerste gemeente van Jehovah in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Is bekend met die Bijbels en met die boeken wat beschikbaar is. Zou je enigszins belangstel, geef een pastoor, ik kan mijn vrouw net een WhatsApp. 0722-367-124. Ga naar mijn webteiste www.jehovah.co.za. Zou je belangstel om gemerdompeld te worden die 29ste, 3 uur middag, dan kan je ook net pastoor, ik kan contact. Goed. Ik wil net die zo. Het is opgekomen, kom ons haal dit gaaf. Terwijl van al ons nieuwe kijkers, wij voor de eerste keer naar die uitzendings kyk, ons vereenselig, ons neem met enige instantie of groepen nie, enige messiaanse groepen, enige Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement, ons is nie verwant aan enige kerk, denominatie, organisatie of beweging nie. Inteendeel is ons net de eindtijd Bijbelstudie groep wat specialiseer in die geopenbaarde woord. Die woord wordt recht dier die wereld verkondig en gepreek en mense maak hulle eie studies. Ons gebruik de Restoration of the Original Sacred Name Bible, de Rottenham Version, die wat Dr. Joseph Brandt Rottenham vertaal het in die 10 letter antieke Hebreërs in 1860 en dit is die basis wat ons gebruik. In hierdie Bijbel is die naam Jesus in werkelijkheid Yeshua. Die naam van de Heer Jezus is in werkelijkheid Jahweh. Die naam van God is in werkelijkheid Elohim. Elohim betekent het voorwerp van aanbidding. Die naam van de Heer is Jaffa, dat is die naam van die Vader. Die oorspronkelijke naam van die Heilige Geest is in werkelijkheid die Ruach, HaKodesh, wat betekent de breath of Jaffa. Ons is die Christene nie, maar Jaffiste, kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa voor nog een geleentheid in hierdie week om weer naar die woord te kan luister. Dankie vir dit wat hier reeds met ons gedeel het. Ek wil vanmorgen bid gee vir ons oor om te hoor, hart om te verstaan wat hy vir ons wil sê. En laat die woord oorvloedig in ons leven functioneer. Ons vra dit in die mooie naam van Jehovah. Halleluja. Baie welkom bij ontbijt met Prof Hannes. My gebed is dat hierdie sessie vir u groot seën sal wees. Ek is baie opgewonde. Ek het dit gesê so. Ek het nie toe ons hierdie ontbijt met Prof Hannes so jaar gelede begin het, gedink het sal die sukses hê wat dit op die oomblik het nie. Mense kom tot bekering, jy wil nie weet nie, uit hierdie ontbijt sessies uit. Ons eer Jaffa, ons kan niemand red nie. Ons kan niemand red nie. Net Jehovah kan red. Jaffa kan red. Deur die bloed van Jehovah. En die woord wat bedien word, dit word nou opgeneem, maar het word eens oor een week uitgesaai. Dan val die woord wat opgeneem was, precies in mense se lewens in. Woord vir woord wat ek gesê het. En ons eer Jaffa vir dit wat hy doen. Kom ons bid, ons sê, geef ons ontvangbare harte en bereid ons voor om weer saad te saai. Dis toch waar oor het gaan. Wie sê julle is ek? Ek is die nieuwe hoëpriester van die nieuwe testament. Jehovah sê, hy is die nieuwe hoëpriester van die nieuwe testament. Vers 17, Hebreërs 7:17. Want hy is die vader getuig, dis die seun, is priester vir die volgende drie geslachten. O nee, excuse toch, vir die volgende 2000 jaar. Dan zal ik een ander priester krijgen, dan zal ons weer een plan maak vandaag. Is dit waar aan jou Bijbel staan? Mijn prof, jy is een totaal mal man. Dis nie waar aan staan nie. Maar dis wat met die vorige priesters gebeur het. Na jaar, generatie na generatie moest daar nieuwe priesters wees, volgens die Levitiese priesterskap, die orde van Aaron, hier so nie. Hebreërs 7:17 sê, want hy die vader Jaffa getuig, hoor hoe mooi klink het, die vader Jaffa, getuig, hy is die seun Jehovah, hy is priester vir ewig, hy sê, jy is vir ewig priester.
volgens die orde van Melchizedek. Halleluja. Het is een priesterschap wat nie op Jan en Koos en die volgende oor gaan. Dus een boonatuurlijke priesterschap met boonatuurlijke autoriteit en boonatuurlijke kracht. En weet je wat die wonderlijkheid van het was? Ek en hom, ek ken hom persoonlijk. He's not just off afar, somewhere beyond the blue, in a mansion for me. Nee, dat is nie waar het is nie. Dat is nie waar het is nie. Hy is in ons. Vandaag is hy hierso. Daar gaan een tijd wees vir a mansion beyond the blue, maar vandaag is het hierso. Want hier waar ons is, op die duivelse terrein, dis waar vader Jaffa jou en my wil gebruik. En dis ook om die aanslag tegen die mense is. En dis ook om die aanslag tegen die huwelike is. En tegen julle bezighede, en julle finansies, moeilijkheid met die kinders en familie, en dis ook om het so is. Hy het nooit gesê, it will be smooth riding nie. In een rocking chair op pad hemel toe nie. Hy het dit nooit gesê nie. Inteendeel, daar is een song wat hulle gesing het about trouble waters. Dis wat het is. Ek sê altijd, is een man en een vrou met een ruggraat en plein Afrikaans, antie maak jou oor toe, wat guts het. Wat om die. Meeste ouwens, soek vir een lekker kerkie, een lekker aanbiddingsplekkie, een mooi plekkie. Oeh, een plek wat goed lyk as my vriende saam mee gaan. Hy sê, want hy die Vader getuig, Jaffa ons Elohim, u Jaffashua, is priester vir ewig volgens die orde van Melchizedek. Hier is een priesterskap wat op hom van toepassing is. Nou luister ons in vers 18. Want aan die een kant, wat is die een kant? Die Oud Testament. Want aan die een kant, die Oud Testament, is daar die opheffing van die voorafgaande gebod. Nou wat is die ding as een gebod? Dis die testamente, 613 testamente. Want aan die een kant is daar die opheffing of klaarmaking van die voorafgaande gebod wat vir 900 jaar gehou het. Maar die gebod, die 613 wette, het hulle expiring date bereik toe Jaffashua aan die kruis hang. Halleluja. Nee, ek moet eindelijk sê, nie toe aan die kruis hang nie, toe hy dier Johannes die onderdompelaar geonderdompel word. Want vandaar verkondig Jaffashua een nieuwe koninkryks evangelie. Ja, hy was nog steeds, was hy besny gewees. Hy het nog steeds die tempel bedien. Hy het die fariseers en die sadiseers aangevat. Hy het hulle wit gepleisterde grafstene genoem. Maar, hy sê, want aan die een kant is daar die opheffing, die klaarkry van die voorafgaande gebod van 613 wette. Nou kyk wat sê hy hoekom. Weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Hoekom? Daar 613 wette het net nie meer enige oomf gehad nie. Verstaan wat ek sê? Daar was nie meer enige dynamika in enige van die wette nie. Die woord sê dat Jaffa kom en hy sê, julle feeste en julle maane en julle sabbate het 'n gruwel in my aangesig geword. Hoekom? Van die ouens het met hulle monde kom aanbid. In 900 jaar se tyd het hulle nooit met hulle harte kom aanbid nie. Van hulle tempel toe kom het hulle gekom dat die hoofpriester kan offer vir hulle sonde. Waarvan hulle seker gemaak het, hulle bokkie het.
zodat daar genoegzame bloed kon wees. Of als hij minder sonde gedoen het, een paar duiwe. So sy hart was nie in sy saak nie. Want hij net gesorg dat, ek wil net weer sê, hy het nie berou gehad oor sy sonde nie. Hy het net seker gemaak, hy het weer een offer of een groter offer in een jaar. En dis hoe die woord sê, hy het dit tot niet komma wie? Hier die oopriester, wat uit die bloedlijn kom van Juda. Uit die stam van David. Uit die stam van Juda, want Juda kom ook uit David uit. Of David kom ook uit die stam van Juda uit. Hy kom hef hier die gebod op. Hy het opgehef hier die voorafgaande wette. En dit wat hier so staan, is een skok vir baie mense, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Ek was 15 jaar oud, toe verstaan ek hierdie skrifgedeelte, want dit was een van my pa's skrifgedeeltes, wat hy gebruik het, Hebreërs 7:18. Hy die voorafgaande gebooie opgehef, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Waaroor hou jy sabbate? Om wat te doen? Hebreërs 5 sê, as ek nog onder die wette sta, 613 wette, dan het ek van die genade van Jahweh verval, dan leef ek nog in my sonde. Het einde wat jy dan sê, is dat die vader het sy seun sy bloed gemors, want jy het een beter manier om te aanbid, en dis dier, of dier 613 wette, wat vir 900 jaar nie gewerk het nie, maar nou wil jy dit maak werk, in hierdie moderne tyd, forget it, vergeet het, as die rabbies en die hoofpriesters en die jode, dit nie kon maak werk het nie, dan sal jy in hierdie moderne eeuw, dit nie maak werk nie, hy het tot niet gemaakt, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Maar die kerke wil dit laat bly lewe. Gaan luister aan my reeks oor die derde tempel. Hierdie messiaanse tempel, die vierde tempel wat gebou moet word, daar gaan 'n vierde tempel gebou word. 'N messiaanse tempel, 'n regeringstempel. Waar hulle terugkeer na 'n koning toe, waar hulle weer koning soos koning David wil hê, in plaas van 'n president. Om hulle te bly en te regeer, terugkeer na die ou offers toe, hulle skop die bloed van Jahweh aan sy gezicht terug. So nou wil ek wil nou nie die boodskap preek, ek gaan luister na die reeks, oor die derde tempel in Jerusalem. Waarom die derde tempel in Jerusalem? Hy sê, hy die wette tot niet gemaakt, weens die swakheid en die nutteloosheid af. Nou hierdie messiaanse ouwens, wat een gedeelte van die wet hou jy? En wat een gedeelte van die genade hou jy? Ek het een vriend van my wat daar besoek, hier in Silverton. Hy sê, dan kom die priester met die Torah, dan soen allemaal die Torah. Allemaal soen die Torah. Daar is die kracht in die Torah nie. Daar is kracht in die bloed van Jahweh. En daar is ook nie een oorspronkelijke Torah nie. Het is een kopie van een kopie van een kopie van die Talmud Torah. Want in die 70 jaar wat Israel in ballingskap vastgevang word, het die Talmud Torah ontstaan. Want die oorspronkelijke Torah was toegesluit geweest in die verbondsark wat weggeraak het 570 voor Jahweh. Gaan luister aan my derde tempel reeks. Want aan die een kant is daar die opheffing of klaarmaak, Ikabod, van die voorafgaande 613 wette, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Waaroor probeer julle een ding aan die lewe hou, wat nie kan werk nie, wat geen godsaligheid het nie, niks. Hy sê in vers 9, omdat die wet
of die 613 wette van Moses niks volkome gemaak het nie. Hy het wat gedoen? Hy het niks volkome gemaak nie. 613 wette kon niks volkome maak nie. Wat sê dit? Dit kon nie een siel red nie. Dit kon nie eers Moses red van net van ongehoorsaamheid nie. Omdat hy die rots geslaan het, toe hy moes gepraat het. Nou hoe mense vandag deur wetties en feeste en maane en ongesierde boorde en loofwitte feeste en weet jy hoeveel Pinksterkerke en ouens hou loofwitte feeste en wie behaag jy? Wie behaag jy wanneer die sabbate en die feeste hou en ramshorings blaas en al die goed? Wie behaag jy? Die Vader Jahwe ons Elohim. Nee, jy beledig hom eindelijk. Want jy sê vir die Vader, hy is stupid, hy weet nie wat hy gedoen het nie. Jy sal hom wys hoe moet dit gedoen word, of jou kerk sal hom wys hoe dit gedoen moet word. Hy weet nie wat hy gedoen het nie. So hy het onnodig sy seun Jahwe gegee om 'n marteling deur te gaan en aan 'n houtkruis te sterwe. Want jy hou nog steeds die feeste en die maande en die sabbate. En die Bybel sê, ek haat dit. Die Vader sê, ek haat julle feeste, julle sabbate en julle maane. Hy het dit tot niet gemaak, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. So waaroor wil jy iets aanbid, wat daar geen krag is nie? Nou kan jy verstaan, hoekom kan gebeur daar niks in jou geestelike lewe nie? Want jy aan iets vast wat lank al dood is. Kom by Jahwe uit. Die volleinder van jou geloof. Die begin van alles. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader vir hierdie oggenduur. Dis 'n harde woord. Dankie vir hierdie uur. Dis 'n harde woord. Maar Vader, die tyd vir kerkspeel is verby. Die bruid moet gevermenigvuldig word. Openbaar jyself aan wie jy wil. Ek bid dat hierdie woord in goeie grond val en die Ruach HaKodesh, die naprediker van die woord sal wees. Ons vra dit in die mooi naam van Jahwe. Laat dit so wees. Ons moet net verstaan om Jahwe te dien en om bly te wees, is meer as om net te lofprys en te sing en te koordans en te manifesteer. Dis baie meer as dit. Dis om by die woord te kom en te doen wat die woord sê. Die keuse is natuurlik so maklik soos dit. Wil ek bly wees en verander word en uit hierdie lewe uitlewe, of wil ek kerk bly, vashou aan hulle tradisies en oordewringe en saam met Israel deur die groot verdrukking gaan. Weet jy wat? Die keuse bly jou keuse. Maranatha, Jahwe kom weer. Halleluja.